wil weer praat een woord wat ons misschien al baie gebruik het en gehoor het van, maar die woord is net gesindheid. Die woord gesindheid, iemand se gesindheid, jou gesindheid, ander persoon, elke van ons het een sekere gesindheid wat ons openbaar. En as jy praat van een gesindheid van een persoon, is het a person's inherent qualities of mind and character. Dit is die ander vertaling, ander verklaring sê ook, dit is the nature of the person. Dit is die natuur van die persoon, met ander woorde, sy karakter wat geopenbaar word in die situasie. En wanneer ons praat oor gesindheid, is het belangrijk om te weet dat gesindhede verander. Jy het een sekere gesindheid, een sekere natuur wat jy openbaar, maar die gesindheid word bepaal deur die verhouding, en die verhouding word ook beïnvloed deur die gesindheid. So, miskien moet jy het so te verduidelik, dat daar sekere verhoudinge in jou lewe, baie verhouding, ek meen jou hele lewe, alles wat jy doen in jou lewe, het te doen met verhoudings. John Maxwell sê in van sy boeke, die boek se naam is Wen met Mense, sê hy, dat hy wil ons net herinner dat die hele wereld met die uitsondering van een bestaan uit ander. En niks in die lewe, geen sukses is ooit bereik in die lewe sonder verhoudings nie. Want as God functioneer en ek en jy functioneer in verhouding en ons het verhoudings nodig en ons moet verstaan hoe belangrijk verhoudings in ons lewe is en dat daardie gesindheid in daardie verhouding baie belangrijk is. Nou die Engelse woord vir gesindheid, en ek moet sê, dis my ontdekking, dat so bykie net gaan kyk na die woord, is die woord, weet ek, ek sal nooit vergeet, oor, jou Engelse juffrou wat altijd sê, but you've got an attitude. Wie van julle het so Engelse juffrou gehad op school? You've got an attitude. Weet jy, jy het hierdie, amper hierdie reputatie, wat is een attitude in Afrikaans, is seker maar gesindheid, jy het hierdie gesindheid, jy het hierdie manier van optree. En jou gesindheid word beïnvloed deur die verhouding. Nou, ek jou so te verduidelik, die Engelse woord vir gesindheid is disposition. Disposition. So met ander woorde, die optrede tussen die twee partye hang af van die verhouding. So, jou baas het 'n sekere gesindheid teenoor jou as die werknemer. So met jou gaan hy op 'n sekere manier werk, maar met sy baas gaan hy op 'n ander manier werk. Ek vraag baie keer as ek met iemand wil praat en ek nie gelukkig oor die ding is, sê ek, wie is jou baas? Hy so en so, ek sê, maar wie is sy baas? Want ek wil by die finale baas uitkom, verstaan jy, die bestuurder uitkom. En die gesindheid word bepaal deur die positionering in die verhouding. Dis ook om dit Engelse woord disposition, het gaan oor 'n posisie wat jy betree in die verhouding. So daardie posisie wat jy betree, bepaal die gesindheid teenoor mekaar. So as jy iemand het wat oor jou aangestel is, gaan jy na hulle toe nader met 'n ander gesindheid as wat jy na iemand gaan nader wat onder jou is. En ek praat nie van 'n sleg en 'n goeie gesindheid nie, dit praat oor benadering van hoe benader ons met mekaar, so na mekaar toe. As jy weet, kom ons gaan kyk na die huwelik. Die woord leer ons baie duidelik, wat is die posisie van 'n man en 'n vrou in die huwelik? En daai gesindheid het die verhouding bepaal die gesindheid. So, hoe benader 'n vrou haar man en hoe benader 'n man 'n vrou? Die woord is baie duidelik. Ek gee ons die riglyne. Miskien net julle kom herinner, ek weet nie van julle het al ooit die moeite gedoen om 1 Petrus hoofstuk 3 te gaan lees nie. 1 Petrus hoofstuk 3 sê net so moet julle vroue aan julle eie mans onderdanig wees, sodat as sommige aan die woord ongehoorsaam is, hulle ook deur die wandel van die vroue sonder woorde gewin kan word. As hy julle rein in godsvrese wandel aanskou het. So wat is die gesindheid? Gesindheid van onderdanigheid. Dis nie een slechte posisie om te beklee nie, want dis die posisie waarin jy die beste in die verhouding gaan beleef. Want God het so bestem, God het so geskapen. Hoor het sê hy verder, hy sê julle versiering moet nie uiterlijk wees in die haarvlechterij, omhang van goud en aantrek van kleer nie, maar die verborge mens, met ander woorde, dames, jou mens wees en jou vroulikheid word nie bepaald deur die uiterlijke nie. Het baie mense vat na die skrif letterlik en hulle maak het te wet en sê, jy mag nou nie iets aanhang en mag nou nie hare vleg nie. Wat Petrus hier kom sê is, dis nie wat jou waarde en jou gesindheid bepaal nie. Wat jou waarde bepaal en jou dinamika in die verhouding bepaal, is waar jy jouself positioneer in die verhouding. Waar sien jy jouself? Want jou gesindheid, as ek my gesindheid wil reg hou, moet ek eerst vir myself dit uitklaar, waar is ek gepositioneer in die verhouding? So waar is 'n vrou gepositioneer? In onderdanigheid aan 'n man.
God het dit so bestem, God het dit so gemaak. En dit gaan die resultate van die regte gesindheid gaan oorvloei na 'n beter verhouding. Want jy positioneer jouself, hy sê, maar die verborgen mens van die hart in die onvergankelijke versiering van een sagmoedige en stille geest, wat baie kostbaar is voor God. Een sagmoedige en een stille geest is kostbaar voor God. Daarom is hierdie, 1 Petrus 3 is vir mans, maar ook vir vrouwens geskryf. Hy sê, maar vers 5 sê, nou, hier kom leer hy die gesindheid van die vrouwe, en ons praat hier so, en baie keer in die Bybel verwys dit altyd na, baie na Abraham's leven en sy vrou Sarah's leven gewees, wat as voorbeelde, want hulle was die vader en die moeder eindelijk van geloof gewees. Hy sê, want so het vroeger die heilige vrouwe, wat op God gehoop het, hulle self versier en hulle was aan hulle eie mans onderdanig, so Sarah gehoorsam was aan Abraham en om Heer genoem het, wie sy kinders julle geword het, as julle goed doen en geen enkele verskrikking vrees nie. Sien julle die posisie? Die vrouse posisie in die huwelik is sy is nie die hoof van die huis nie. Die man is die hoof van die huis. So as die vrou haar positioneer as onderdanig aan haar man in erkentenis dat God het so geskaap het, eer sy nie die man nie, sy eer heel eerste God. En wat is die resultate van die posisie wat sy haarself insien en haar gesindheid, want onthou as jy besef wat sy posisie betree, gaan jou gesindheid dit wees dat jy weet, maar ek kan nie die bevele maak nie. Ek kan nie gehoorsamheid verwag nie. En onderdanigheid kan jy nie bevele maak en gehoorsamheid verwag nie, want dis wanneer jy gehoorsam is, wanneer jy jouself bewys as onderdanig. En die posisie wat die vrou beklee, wat hy sê, en die vrouwe van ouds wat geestelike vrouwens was, heilige vrouwens was, het hulle manne Here genoem. Is die beste huwelik ooit wil hê, dames? Ek sien nou in 2 vers 3 nie. Is in die boord geskryf. Noem jou man Heer. Maar nie net met woorde nie. Kom ons gaan, wel mans, obviously mans, jy het jou posisie. En die probleem is, al twee moet hulle recht positioneer, en al twee moet vanuit hulle posisie, die gesindheid recht handhaaf. Jy is nie baas nie, jy is hoofverantwoordelike van huis. Dit is nie een baas-slaaf situasie, dit is glad nie wat het is nie. Dus jy is onderdanig as hulp vir die man, want nou die vrou is geskapen uit die man uit, en jy is hulp vir die man. Die man is die pilaar in die huis, hy is die standvastig in die huis, hy is die een wat sekuriteit moet bied. Hy moet ook sy vrou eer as die swakkere. Daarom is nou nie uitstap en sê, hierdie ou is nou antifeministies of wat ook al nie. En nou net wat die wereld wil doen, die wereld wil die orde van God kom omvergooi. Dan wil mense suksesvolle huwelike en suksesvolle verhoudings hê, maar jy moet jou posisie, jy moet jou gesindheid in die verhouding reg handhaaf, en jou gesindheid gaan reg wees as jy besef, waar positioneer ek myself? Vandaagse tyd is ouers meer gehoorsam as kinders. Die kinders is die maning, en die ouers is gehoorsam. Die posisie kan daai ouer-kind verhouding ooit suksesvol wees as die ouers gehoorsam en die kinders is? Nee, dit kan nie. Want die kinders, die woord, dis een gebod. Eer jou vader en jou moeder. Wat is die resultate? Kry jou posisie reg. Jou pa en jou ma is wat God vir jou gegee het, wat jou moet groot maak, en jou posisie teenoor hulle, jou gesindheid teenoor hulle, is een gesindheid van gehoorsamheid. Want dis jou posisie. Pa en ma kan nie gehoorsamheid inneem teenoor die kinders nie, want hulle is nie daar gepositioneer nie. Dit kan nie suksesvol wees nie, dit kan nie goeie resultate hê nie, want dis nie God se orde nie. Verstaan julle volgende gesindheid, van waar ek myself positioneer, dit moet my gesindheid wees, van ek is onderdanig as vrou, ek is gehoorsaam as kind. Een man moet sy vrou, sy gesindheid toenoor my vrou moet wees, soos Efesiërs hoofstuk 5 sê, ek moet my vrou lief hê soos Christus die kerk lief gehad. Wat sy gesindheid is dit? Nou, een man wat Christus lief het, en een man wat sy vrou soos Christus lief het, maak het vir die vrou baie makkelijk om haarself te positioneer in onderdanigheid. Dus, dames, dit is veel baie makkelijk om onder een goddelike man te onderwerp. Is ek verkeerd volgend? Want een vrou vind haar volheid in daar die sekuriteit van een autoriteit oor haar. Dis hoe God julle geskaap het.
En dis waar sy al beste kan wees. En een man vindt zijn autoriteit en zijn heerskappij vanuit zijn onderwerping aan Christus, want dan nou die man het weer een gesindheid onder Christus, om hom gehoorsam te wees. En dan vloeit dit automatisch oor, want als die orde reg is en die gesindheid en die huwelik reg is, gaan het automatisch, kan ek jou beloof, oorvloeien naar die kinders toe. Want dan gaan die gesindheid en die positie van die ouders en die kinders gewoontlik reg wees, want ma en pa verstaan hulle plek. En dit is belangrijk vanoggend, daar by jou werk ook, jy moet weet wat jou gesindheid kan wees, hoe jy mense moet benader. En ongelukkig, en met ons praat in die week af van dat in ons land is die wet so geskryf dat het vir die werkgever baie moeilik is om die werknemer regtig te werk soos dat hy moet werk, want daar's weens die wet een verkeerde gesindheid. Weens die wet is die werknemer op een plek wat hulle wil die maans maak, want dis hulle reg, en hulle wil op hulle reg te staan, en hulle vergeet dat hulle die voorreg het, omdat daar een werk vir hulle gegee is aan wat hulle werk het. En dan omdat hulle dink dat die wet hulle versterk, en die wet wat op mense regte geskoei is, kom positioneer op een plek wat hulle dink, maar ons kan die bevele begin maak. Gaan kyk hoe lyk ons land, gaan kyk hoe mense in optocht toe kom. Hoekom? Want hulle wil hê. Maar as jou gesindheid en jou werkgever in elk geval gaan reg wees en jouself positioneer, wie gaan die verhoging kry? Wie gaan die beter pos kry? Die met die beter gesindheid. Hallo? Is dit nie waar nie? Ongelukkig is dit nie die realiteit in ons land nie, want hulle skoeil onsself op 'n wet, maar nie op 'n gesindheid nie. So jou gesindheid het 'n massiewe effek op jou lewe, want dit het 'n effek op die verhoudings rondom jou. In jou posisie wat jy beklee, moet jy vir jouself uitklaar om te sê, waar positioneer ek myself? Dis somtyds, jy sê, as jy jouself nie positioneer in die regte plek nie, in jou plek van autoriteit nie, ouers, as jy nie jouself ferm teenoor jou kinders positioneer nie, weet jy wat kweek jy? Jy kweek onsekerheid by jou kinders. Want hulle kan daarin die posisie inneem van, ek is gehoorsam nie, want hulle voel onseker, want ma en pa kweek hier die onsekerheid, want hulle kan nie ferm wees, en hulle kan nie konsekwent wees in reels nie. En wat gebeur? Dat jy een reel een keer gaan, dan voel hulle onseker, en hulle word verkeerd gepositioneer. Want die probleem is, ons wil allemaal toch gelukkig hou. En omdat ons allemaal wil gelukkig hou, verloor ons somtijds ons posisie. Ek moes op een stadium een besluit maak, en die Here my net kom uitdaag het, in my posisie in die gemeente. Waar ek op een stadium afhankelijk was van mense wat my eindelijk moes leiding gee, en die Here te sê, maar ek het jou geroep as leier. Wil jy die posisie beklee of nie? En ek moes een besluit maak, en ek moes my gesindheid verander, rondom my verantwoordelikheid oor die gemeente, en ek praat nou van 'n hele klompie jare terug, want Paulus skryf ook in Timoteus, moet dat hulle jou jonkheid verag nie. En ek het beleef, onwetend, dat sekere mense wat jare in die bediening was, en ouer as ek was, het gedink, hulle kan vir my sê, hoe dit moet werk. En ek was op een stadium met een standpunt inneem en ferm wees en sê, God het my geroep, God het my hier gepositioneer, niemand anders, geen mens het my hier gepositioneer nie, en hier die gesindheid moet ek handhaaf vir die orde van God in die gemeente. En die persoon wat nie daarmee tevrede is nie, dan kom ons kit mekaars hand en daar kan ek vir jou een plek kry wat jy jouself kan gaan ontwerp. Maar ek moes 'n keuse maak. Ek nou dag vir een van ons jongman het dit gesê. Toen in een positie gesit in die gemeente en hy het een paar vrae kom vraag, ek sê, ek wil jou uitdaag. En ek was altijd so uitgedaag. Een van my mentors het my die vraag gevraag, hy sê, you either lead or you follow, make a choice. Sê, ek het jou in die leier aangestel in die positie. Lei. En as jy nie wil nie, dan moet ek iemand anders inkry. Want jy moet, en ek praat nie in die douna, ek praat nie van 'n slechte gesindheid nie, ek praat van 'n plek van ek weet, ek het die autoriteit en die autoriteit is aan my toevertrou. Manne, God het jou die hoof van die huis gemaakt. Ek het glad in hierdie voorbereiding, ons gaan nou by die preek uitkom. God het jou die hoof van die huis gemaakt. Jy moet jouself daar positioneer in vernootskap met Jesus as hoof van jou huis. En daaruit moet jy sekuriteit vir jou vrou gee en vir jou gesin gee. Vrouwens, jy moet jou positioneer in onderdanigheid aan jou man. Jy kan nie Godse seën beleef vir jou huwelik as jy nie jouself daar positioneer en jou gesindheid volgens dit handhaaf nie. Waar by jou werk, wil ek jou uitdaag. Moet nie soos die wêreld wees. Moet nie op jou mense regte staat maak. Hê die gesindheid, stap die ekstra myl, wees eerste daar en stap laaste uit. Hê die gesindheid, om te sê, maar ek is tot voordeel vir hierdie maatskappy waar ek in werk.
En ek gaan tot voordeel vir die maatskappy wees. En in die maatskappy, ek het hierdie gesindheid dat ek so werk, dat hulle nie meer sonder my kan klaarkom nie. Wat gaan gebeur? Ons het nie 'n keuse nie. Jou gesindheid, jou positionering in jou verhouding met hierdie maatskappy het gemaak dat ons nie 'n keuse het nie, maar ons gaan moet jou aanstel of jou die verhoging gee of jou die kontrak gee. Manne in besigheid, vrouwens, positioneer jouself teenoor jou kliënt reg. Het jou gesindheid reg teenoor die kliënt. Want wie gaan die kontrak kry? Wie gaan die werk kry? Persoon met die regte gesindheid, gepositioneer met sekerheid in jou hart. Jy moet seker wees oor wat God jou geroep het om te doen en die werk wat jy in doen, want as iemand is ek 'n kontrakteur moet inkry en ek sê kom gee my 'n kwotasie en ek sien hulle is huiwerig oor die werk wat hulle doen en ek gaan nie so 'n persoon aanstel nie. Want sy gesindheid is net sê vir my hoor hierdie ou weet nie of hy weet wat hy doen nie. Jy moet gaan met ek weet wat ek doen. Met daardie gesindheid sodat jy vir iemand die sekerheid kan gee en dis nie 'n arrogante gesindheid, dit is 'n gesindheid van sekerheid. Dit bring my wat ek vanoggend met jou wil deel, net die agtergrond uit gesindheid, waar net hierdie verhaal, en ek wil so 2 of 3 verhale aanhaal, wat vir my net vir ons iets kom leer vandag. En die eerste verhaal is in Johannes 8, vanaf vers 3, en dit sal voor op die bord wees, as julle saam met my wil lees. Hy sê, die skrifgeleerders en die fariseers het 'n vrou wat in egsbreek betrap is, na hom gebring. En toe hulle haar tussen hulle in laat staan, het sê hulle vir hom, meester, hierdie vrou is op 'n daad van egsbreek betrap. Nou, hoekom was hulle daar? Wil ek altyd weet. Waar hulle haar betrap het. Ok? Hy sê, Moses het ons in die wet bevel gegee om sulke vrouens te stenig. Maar u, wat sê u? So, hier is ons posisie. Ons mag haar stenig. Dis ons posisie volgens die wet. En dit het hulle gesê om hom te versoek, sodat hulle iets kon hê om hom te beskuldig, maar Jesus het neergebuk en met die vinger op die grond geskrywe, maar toe hulle aanhou om hom te vra, het hom opgerig en vir hulle gesê, laat die een van julle wat sonder sonde is, die eerste klip op haar gooi. So wat doen Jesus hierso? Hy plaas hulle in hulle regte posisie. Want hulle kom uit eers van die posisie van oordeel, van ons is reg, sy is verkeerd, ons kan die klippe kom gooi, want sy was verkeerd gewees. En skielik, want dis die posisie waarvan hy uit hulle gekom het, en Jesus buk op die grond en sê, kom ek verskuif gou julle posisie. Kom ek verskuif gou julle verhouding in hierdie, of julle posisie in hierdie verhouding. Ok, as jy onskuldig is, gooi die eerste klip. Skielik skuif daai posisies, en hulle besef, wow, ons het nie autoriteit om aan te kla nie, want ons is net so skuldig. Sien jy die gesindheid wat verander het, skielik het die gesindheid verander, hy sê, moet hulle aan om te vra, het hy om opgerig en vir hulle gesê, laat die een van julle wat sonder sonde is, die eerste klip op haar gooi, en weer het hy neergebuk en op die grond geskrywe, en toe hulle dit hoor, het hulle deur hulle gewete bestraf, aan een vir een weggegaan, van die oudste af tot die laaste toe, en Jesus het alleen agtergebly, en die vrou, waar haar tussen hulle ingestaan het, en toe Jesus, om oprig en niemand sien behalwe die vrou nie, sê hy vir haar, vrou, waar is daar die beskuldigers van jou? Het niemand jou veroordeel nie? En sy antwoord, niemand nie, Here. En Jesus sê vir haar, ek veroordeel jou ook nie. Gaan heen en sondig nie meer nie. Volgende gedeelte wat ek vir jou wil lees, is in Exodus 34 vers 1, ek spring van Johannes af Exodus toe, dit is amper hier in die begin van die Bybel, en Exodus 34 vers 1, nou die agtergrond van hierdie gedeelte is waar Moses op die berg was, en ons weet, Moses was die hele rukkie op die berg gewees, die eerste keer dat hy op die berg gegaan het, waar die Here van die kliptafels gegee het, en die Here het hom teruggestuur en sê, die volk is besig om droog te maak, nou is my eie vertaling net hierdie, hy sê, gaan terug, want daar is moeilikheid in die kamp, en die volk het gesien, Moses bly weg, en hulle het net vir Aaron as hoëpriester gesê, luister, hierdie Moses wat ons nou uit Egypte uitgelei het, het ons in die woestijn gelei, net om te sterf in die woestijn, en bou vir ons asseblief vir God, want onthou, hulle agtergrond, hulle positionering is, ons moet 'n afgod hê, ons moet 'n sigbare God hê voor wie ons kan buig. Dis wat hulle vir 400 jaar gedoen het in Egypte, en hulle sê vir Aaron, bou vir ons asseblief, hierdie kalf, 'n afgod, voor wie ons kan buig. En Aaron het vir hulle gesê, bring al julle goud en al julle ringe en julle goed wat julle omgehang het, en hy het dit gesmeld, en hy self, die hoëpriester, maak toe hierdie afgod, en hulle het voor hom gebuig en danse voor hierdie afgod gebring, en ons weet hoe Moses afkom, en hy het dit sien, toe het die kliptafels, dit wat God met sy eie hand opgeskryf het, het hy gebreek in woede. En hierso is die gedeelte net nadat, waar Moses vir 'n tweede keer Here nooi hom op die berg, en hy sê, bring vir jou kliptafel saam, ek sal weer, dit skryf op die kliptafels, en ek gaan jou weer ontmoet
op die berg. En die Here was in gesprek met Moses, en Moses in gesprek met God en oor die volk. Want denk net vir jouself, hierdie volk, vir wie die Here net goed was, wat hulle uitgeleid het Egypte uit, wat droogsvoet deur die see gestap het, wat die manna ervaar het, wat die wolklom en die vuurklom ervaar het, hierdie selfde volk draai teen God en hulle aanbid 'n afgod. Nou ek weet nie van julle nie, maar ek sal 'n bietjie ongeduldig gewees het met die volk as ek God was. En soms denk ek, Here, ek is bly ek is nie God nie. Want ek sal nie so geduldig gewees het soos hy nie. En wat doen hy? Moses klim weer op die berg. En Moses tree in vir die volk, want die Here wil die volk doodgemaak het. Hy sê, Moses, ek gaan hulle doodmaak en ek gaan vir jou 'n nasie oprig wat 'n magtige nasie sal wees. En Moses tree in vir die volk en sê, Here, maar wat van die naam? Wat gaan die Egiptenaars sê? Het hulle uitgelei, maar dat nooit die belofte van God in besit geneem. En dis nie goed vir die naam nie. En Moses tree in. En soms het ons net nodig om soos Moses in te tree vir mense, net te intercede vir mense. En Moses klim op die berg en nadat hy ingetree het vir die volk, hoor wat sê die Here. Hy sê in Exodus 34 vers 1, toe die Here aan Moses gesê, kap vir jou 2 kliptafels soos die eerstes, dan sal ek op die tafels die woorde skrywe wat ek op die eerste tafel, wat op die eerste tafels was, wat jy verbrysel het. En hou jou gereed teen die môre en klim in die môre op die berg Sinai en gaan daar staan by my op die top van die berg. Maar niemand mag saam met jou opklim nie. Laat daar ook niemand op die hele berg gesien word nie. Laat ook geen klein vee of beeste teen hierdie berg wei nie. En toe het hy 2 kliptafels gekap, soos die eerstes, en Moses het die môre vroeg, is dit nie wonderlik dat God nog 'n tweede keer dit doen nie? Is ons God nie 'n God van tweede kansen nie? Hy het die 2 kliptafels gekap, en soos die eerstes, en Moses het die môre vroeg klaargemaak, en op die berg Sinai geklim, soos die Here hom beveel het, en die 2 kliptafels in sy hand geneem. En die Here het neergedaal in die wolk, en daar by hom gestaan, en hy het die naam van die Here uitgeroep, en hoor wat roep Moses uit. Toe die Here by hom verbygaan, het hy geroep, Here, Here, barmhartig en genadig, genadige God, lankmoedig en groot van goedertierenheid en trou, wat die goedertierenheid bewaar vir duisende, wat ongeregtigheid en oortreding en sonde vergewe, maar nooit ongestraf laat bly nie. Maar die ongeregtigheid van die vaders besoek aan die kinders en aan die kindskinders, aan die derde en aan die vierde geslag. Toe het Moses hom gou na die aarde toe gebuig en neergeval en gesê, Here, as ek genade in u oë gevind het, laat dan toch die Here in ons midde trek, want dit is 'n hardnekkige volk. Maar vergewe ons ongeregtighede en ons sonde en neem ons aan as 'n erfdeel. En toe antwoord hy, God antwoord Moses, kyk, ek sluit 'n verbond. Vir jou hele volk sal ek wonders doen soos daar in die hele aarde en onder al die nasies nie geskape is nie, sodat die hele volk onder wie jy is, die werk van die Here kan sien. Ek wil hê dit, soos ek hierdie stories lees, wat wil ek vanoggend doen? Ek wil jy met God se posisie teenoor die mens sien. In ander woorde, God se gesindheid teenoor die mens, wat om keer op keer val. Volgende verhaal is dieselfde volk, wat by die beloofde land kom, en God sê, hier is die beloofde land, en hy stuur 12 verspieders, en ons weet, 10 het teruggekom met een negatiewe boodskap, om te sê, nie, ons kan nie, hierdie ouens is reuse. En net 2, Joshua en Caleb het gesê, maar as God vir ons is, as God gesê het, sal ons dit in besit neem. En die Here wil die volk weer eens, en sê, nee, ek kan nie met die volk werk nie. Hulle is hardnekkige volk. Wie van julle ken hardnekkige mense? Hulle wil net nie luister nie, hulle wil net nie saamwerk nie. Hulle is altyd teenstrydig met wat aan die gang is. Maar hoor wat sê die Here? Numeri 14 vers 18, nadat Moses weer intree vir die volk, nadat die volk God weer teleurgestel het, eintlik God verwerp het in hierdie situasie, wat hulle gesê het, ons kan nie hierdie beloftes van God in besit neem nie, ons kan dit nie doen nie, ons is nie sterk genoeg nie, ons is nie groot genoeg nie, en hulle wil nie luister na Joshua en Caleb nie, en nie. Hy sê in Numeri 14 vers 18, die Here is lankmoedig en groot van goedertierenheid, wat die ongeregtighede en oortredinge vergewe, maar nooit ongestraf laat bly nie, wat die ongeregtigheid van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en die vierde geslag. En hy sê, vergeef toch die ongeregtigheid van die volk, na die grootheid van die goedertierenheid. En soos hierdie volk uit Egypte af tot hiertoe vergewe het, hoor God se reaksie? Toe sê die Here,
ek vergewe volgens jou woord. Die laaste verhaal kom in die bekende boek van die profeet Jona. Wat Jona gestuur is na Nineveh. En ons weet, hy het die ander pad eerst gevat en die Here het gesorg dat hy daar uitkom, op was dit in die maag van een vis. En pas op as jy weghardloop van Godse plan. Jy gaan dalk in een visse maag beland. As ons maar net luister van die begin af, gaan ons in minder donkere dieptes onszelf beleef. Maar hier stuur God vir Jona na Nineveh en sê, weet jy wat, ek gaan hierdie land, of hierdie stad gaan ek verwoes, want hulle lewe sondeloos, hulle lewe bandeloos, het was een verskriklike stad gewees, baie wrede stad gewees, en Jona daag net op en hy predik, en hy sê dat God hierdie stad gaan verwoes. Maar wat is Gods reaksie? Wat is die stadsreaksie? En Jona 3 vers 10 sê, en God het hulle werke gesien, want hulle het hulle bekeer. Hulle het gesê, maar kom ons bekeer ons tot God, kom ons roep een vastdag uit, en vir 3 dae mag niemand, nie eers die dieren mag nie geëet het nie, want hulle het berouw getoon deur hulle vasting, en somtijds is het nodig, as jy werkelijk berouw wil toon, is vasting deel van dit, is deel van, ek toon rouw, want ek is spyt oor wat ek gedoen het, en die volk was spyt oor wat hulle gedoen het, en God het hulle werke gesien, dat hulle al bekeer het van hulle verkeerde weg, en toe het God berouw gehad oor die onheil wat hy gesê het, dat hy hulle sal aandoen, en hy het nie gedoen nie. Maar Jona was hieroor erg ontstem. En hy het kwaad geword. Hier word Jona kwaad vir God, asof hy die reg het. Toe bid hy tot die Here en sê, ag Here, ek het dit gedink, ek het dit nie gedink terwyl ek nog in my land was. Het ek dit nie gedink terwyl ek nog in my land was? Daarom het ek tevore na Tarsis gevlug. Want ek het geweet, ek gaan vir hulle dit predik. En ek het geweet as hulle self bekeer, gaan u weer, God wees vir hulle, en wie is God vir ons, wie is God vir Nineveh, wie was God vir die volk van Israel, wie was God vir daardie vrou, wat in egbreek betrap is, hy sê, hy is genadig en barmhartige God, langmoedig en groot van goedertierenheid, en die een wat berouw het oor die onheil. So volgende praat oor een posiesie, en een verhouding, en een gesindheid, vanuit die posiesie. Like volgende, dat sê jy na die woord luister, moet jy besef, wat is God se gesindheid teenoor ons? Wat is God se posisie wat hy betree? As ek in hierdie verhaal lees, en besef ek net, wie is hierdie God wat ek aanbid? En ek is dankbaar, en die woord sê, ja, hy is ook een verterende vuur, maar bo dat hy een verterende vuur is, is hy die volgende, en hier is sy karaktereigenskap, as jy dit eindelijk kan sê, hier is sy gesindheid, eerstens, hy is barmhartig. In andere woorde, die Engelse woord sê, he's merciful. Iemand wat barmhartig is, is iemand wat goed doen. Hy is een God wat goed doen. Hy hou daarvan om goed aan ons te doen. Hy is genadig, he's gracious. Met andere woorde, hy is vergevingsgesind. Jou sondes word vergewe, want teenoor wie sondig is as ons sondig? Teenoor een alleen. En is teenoor God. Maar wat is sy gesindheid teenoor my sonde? Wat is sy gesindheid teenoor my bekering? Wat is sy gesindheid teenoor my belydenis? Hy vergewe, he is merciful, he is gracious. Hy is langmoedig. Wie van julle is bly, God was langmoedig met jou en is nog steeds langmoedig met jou. In ander woorde, die Engels praat van long suffering. Hy is geduldig met ons. Dis wie hy is. Dis sy posisie teenoor my en jou. Dis sy gesindheid teenoor ons. Hy benader ons met hierdie gesindheid en hy is goedertierenheid. Hy is goodness. Dis, hy is die gewer van goeie gawes. Dis wie hy is. Hy hou daarvan om te gee. Hy hou daarvan om goeie gawes te gee en hy wil gee. Dis die God wie hy is. En die vraag vanoggend is, hoe het ek en jy God gepositioneer? Weet jy hoeveel keer dat ek die woorde hoor, wat iemand sê, maar ek het gedink, jy dink so oor my. Ek het gedink, jy dan loor, bou jy verhouding met iemand, jy begin met hulle gesels en sê, maar ek het altyd gedink, jy dink so oor my. En dan het hulle verkeerd gedink, want hulle het aangeneem. Of hulle het dalk een story gehoor. Jy nog in een gesprek gesit en tussen mense, interessant, mense wat ek eers ken, en die vrou sê net vir my, oom, jy is toe nooit soos, jy is toe nie soos hulle sê jy is nie.
Ik weet nog niet of het een compliment was of wat was het nou niet, maar wat het hulle gesê het? Hang af wat hulle gesê het. Want hulle het stories gehoor. Jy is nou nie soos gehoor het jy is nie. Wie van julle het al gehoor? Want iemand het een story gaan vertel, iemand het een story aangedra, en die probleem is, die story wat jy hoor oor die persoon, positioneer jou oor die persoon, en bepaal jou gesindheid oor die persoon, is het nie waar nie? Die vraag volgend is, wat hoor ons werkelijk van God? Hoe sien ons, want in daarin het, as jy dink, iemand dink so oor jou, dan positioneer jy van jou kant af, die persoon in jou leven, jy positioneer die persoon in die verhouding, en dan word jou gesindheid volgens dit bepaal oor die verhouding. En as ek dink, iemand is negatief oor my, as ek dink, en ek hoor iemand het sleg gepraat oor my, dink jy, ek gaan een goeie gesindheid hê. Ek sien lis vir jou nie, man. En dan kom je achteroor, het was een misverstand, of is een leen, of was een sterkie aangelas, want ons was geneig om sterkies aan te las by die story. Maar die probleem is, ek positioneer daar die persoon, en dan word my gesindheid onder daar die persoon beïnvloed. My vraag volgend aan jou is, hoe positioneer jy God in jou leven? Wat is hy vir jou? Ek het woensdag, donderdag aan daar gepraat, het was op baie dienst, ons kan nie nou mee wat se dienst, wat gepraat het, maar donderdag aan het jy gevra, waar sien jy Jesus? Sien jy hem nog in die kruis, waar is hy gepositioneer? Sien jy hem nog in die graf, of sien jy hem op die troon? In heerskappy, waar sit Jesus? En waar sit jy? Hoe is jy gepositioneer in jou verhouding met hom? Hoe is jou gesindheid teenoor hom? Hoe benader jy hom? Want jy sien, jou gesindheid teenoor iemand, en hier wil ek weer terugkom na ons verhoudings toe, jou gesindheid wat jy openbaar na iemand toe bepaal die vrymoedigheid in die verhouding. As jou vrou na jou toe kom met een concern, of iets wil het oplig, en jy het die bombastische, slechte gesindheid, en die afbrekende gesindheid, dink jy, sy gaan volgende keer met een vrymoedigheid na jou toe kom. Een verkeerde gesindheid steel vrymoedigheid. Is dit nie waar nie? Een goeie gesindheid waar jy vriendelijkheid beleef, en iemand wat in jou aandag gee, en iemand wat na jou luister, en oogkontak maak, dit maak jou, gee jou vrymoedigheid. Om weer met die persoon een situasie te behandel. Of je man komt naar jou toe en hy wil net een situasie hanteer en jij maakt weer een berg van een molsoop. My vrou, dit is net, ja, maar, ek hoor als vrouwens daar iwers wat so maak somtijds. So een klein dingetje en dan sit, hulle maak soos ons mans met ons visse wat ons gevang het, maak hulle ons so groot vis gevang. So groot vis gevang. Dan is die probleem so groot, maar is, weet jy wat doen jy as jy oorreageer? As jy oorreageer, as jy verkeerde gesindheid in die konflik het, dan steel jy die vrymoedigheid, volgende keer gaan hy nie vir jou kon vertel nie. En dan, as jy dinge nie kan vertel nie, as jy nie kan communikeer nie, mense ons met ons communicatielijne ophou, en het kos dat ons een goeie gesindheid handhaaf, al is het nie lekker wat jy hoor nie, jy moet die volwassene wees, en sê, Here en Heilige Geest, help my, om nou die goeie gesindheid en die regte gesindheid openbaar, anders dan gaan hierdie ding nie opgelos word nie. En hier is die realiteit, kerk, ek en jy moet verstaan, dat gesindheid beïnvloed die vrymoedigheid in een verhouding, en ons het nodig om goeie verhoudings te kweek, om goeie communicatie te hê, om een goeie vrymoedigheid te hee, is het nie waar nie. Hoor wat sê die woord, en die is keer op keer, en ek wil net een paar skrifte vir jou noem, wat hy net vir ons kom leer, die gesindheid van God. Psalm 86 vers 15, maar u Here is barmhartig en genadige God, langmoedig en groot van goedertierenheid en trouw. Daar is hordes verse wat dit precies so aanhaal, Godse gesindheid. Psalm 103 vers 7, hy het aan Moses sy wee bekend gemaakt, aan die kinders van Israel sy dade. Barmhartig en genadig is die Here, langmoedig en groot van goedertierenheid. Hy sal nie vir altyd twis en nie vir ewig sy die toren behou nie. Mense dink in hulle lewe dat God is kwaad vir hulle en hy bly kwaad vir hulle. Is dit Godse gesindheid? Nee, duidelik nie. Dis wat die woord ons kom leer. Hy handel met ons nie na ons sondes en vergeld ons nie na ons ongeregtighede nie. So hy laat nie toe dat jou gesindheid sy gesindheid beïnvloed nie. Sien julle dit? Want ons beïnvloed mekaar sy gesindhede, is dit nie waar nie? Hy handel ons nie, hy handel met ons na ons sondes en geld ons na ons ongeregtigheid nie, want so hoog as die hemel is bo die aarde, so geweldig is sy goedertierenheid oor die wat om vrees. Psalm 111 vers 4, die Here is genadig en barmhartig. Psalm 145 vers 8, genadig en barmhartig is Here, langmoedig en groot van goedertierenheid. Maar selfs nou, nog Joel 2 vers 12, spreek Here, bekeer julle tot my, met julle hele hart,
en met vas en geween en rouklaag, en skeer julle hart en nie julle klere nie, en bekeer julle tot die Here julle God, want hy is genadig en barmhartig, langmoedig en groot van goedertierenheid en een wat berou het oor die onheil. Vanoggend weet ek, Heilige Gees wil ons iets kom leer in ons verhouding met God. En hy wil iets kom vestig, en dit wat hy wil vestig volgens ons harte is weer een vrymoedigheid in ons verhouding met God. Want as jy nie glo in hierdie karaktereigenskappe van God en sy gesindheid, wat langmoedig en genadig en barmhartig is, en goedertierend is nie, gaan jy nie na hom toe kan gaan met die vrymoedigheid nie. Dis juist in hierdie wete, dat dis hoe God homself positioneert teenoor ons. Want hy weet, ek en jy het genade nodig. Hy weet, ons het sy barmhartigheid nodig. Hy weet, ons het sy geduld nodig. Hy weet, ons het sy goedertierendheid nodig in ons leven. En dit kweek vir ons vrymoedigheid. Hebreërs 10 vers 12 sê die volgende, hy sê, maar hy het nadat hy een slagoffer vir die sondes gebring het, vir altyd gaan sit in die regterhand van God, en wacht nou verder, totdat sy vijande gemaak is, een voetbank van sy voete. Okay, die wat donderdag aand sal onthou vir die troon. Jesus is op die troon, hy het gaan sit in die regterhand van God, vir ewig en vir altyd het daar gaan sit. Waar het hy homself gepositioneer? Hy het hom gepositioneer in een plek van autoriteit, in een gesindheid van heerskappij. Dis sy positie. Maar weet jy wat hy geheers? Hy het geheers vir ons, deur ons te kom dien. Hy is een dienende heerser. En dis sy positie wat hy beklee het, en sy positie het hy gaan beklee, sodat ek en jy een betere gesindheid kan hee, want hy sê, kom sit saam met my in hemelse plekke, so ek gaan met die gesindheid van autoriteit saam met Jesus regeer vanuit hemelse plekke, en in wat sy gesindheid gaan ek na my vijand kyk? Hallo, waar oor die vijand? Gaan ek onderdanig wees in die vijand? Gaan ek vreesachtig wees in die vijand? Nee, ek is in die positie van Christus, ek het myself gepositioneer in my verhouding teenoor my vijand, my gesindheid teenoor my vijand is, jy is 'n oorwonne vijand. En jy hoort een plek en is onder my voete. Want ek het my gepositioneer in Christus, in 'n plek van autoriteit, en my gesindheid oor hierdie lewe, en hierdie uitdagings in die lewe, is nie gesindheid van iemand wat 'n slagoffer is nie, maar is 'n gesindheid van meer as oorwinnaar, want ek is meer as oorwinnaar, omdat ek saam met Christus gepositioneer is. Maar ek moet eerste, voor ek myself daar kan positioneer, verstaan, daar is 'n vrymoedigheid tussen my en God, want as ek die vrymoedigheid het nie, as my kinders my te bang is, gaan hulle nie na my toe kom en vir my vertel wat op my harte is nie. As ek 'n verkeerde gesindheid geopenbaar het, want soveel verhoudings het skade gelei as gevolg van verkeerde gesindhede, en die vrymoedigheid is gesteel, maar ons moet die vrymoedigheid kom herstel, want in vrymoedigheid kom daar versoening. En God het vir ons kom duidelik sê, hoe hy gepositioneer is, en is bevestig, dat hy barmhartig is, en genadig is, en dat hy goedertierend is, toe hy sy seer in die kruis laat hang, het vir my en jou, so dat hy kan vir ons verduidelik, en baie duidelik het kom maak, dat daar een gesindheid is, wat een vrymoedigheid kom kweek het, so dat ek en jy weer kan versoen raak, met ons hemelse Vader, en nou sê Hebreërs 10 vers 19, hy sê, terwyl ons dan broeders, vrymoedigheid het, sê vir jou langs jou vrymoedigheid, daai vrymoedigheid, jou vrymoedigheid word direk beïnvloed deur die verhouding en daai vrymoedigheid word ook beïnvloed deur die gesindheid in die verhouding. Hy sê terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus. Wat het die bloed van Jesus gedoen? Jy sien ons as mens is gediskwalifiseer weens sonde en daar is 'n voorhangsel opgestel wat gesê het ons kan nie in die allerheiligste ingaan nie. Nou sê die woord ons kan ingaan want ons is nou anders gepositioneer, ons kan met 'n ander gesindheid ingaan, ons kan met 'n vrymoedige gesindheid ingaan deur die bloed van Jesus op die nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy het deur die voorhangsel heen, dit is sy vlees. En ons het 'n groot priester oor die huis van God, en ons, 'n groot priester oor die huis van God het, laat ons toetree, het die vrymoedigheid, om na hom toe te gaan, want hy sit nie met 'n sweep in sy hand, en hy wag om jou pak sla te gee nie. Ek wil teruggaan na die skrifgedeelte, wat hy vir ons verduidelik, hy is langmoedig en barmhartig, groot van goedertierenheid. Weet jy wat sê hy daarna, en dis my so mooi, wat hy sê, wat die goedertierenheid bewaar vir duisend, Eksodus 34 vers 7, wat die ongeregtigheid en oortreding sonde vergewe, maar nooit ongestraf
laat blij nie. Alhoewel hy genadig en barmhartig is, is daar resultate vir sonde. Wat is die straf van sonde? Die loon van die sonde is die dood. Maar kan ek hier die goeie nuus gee? Jou sondes verdien straf. Amen. Maar die straf gaan jy nie meer verdra of beleef nie. Want vir eens en vir altyd het hy die straf vir ons sondes op hom geneem. Besef jy vanoggend hoe genadig ons God is. En weet jy, die probleem met die genade prediking is dat mense dit misbruik om te dink, wel, God is so genadig, ek kan maar gaan sondig. Ja, Romeine 6 vers 1 sê baie duidelik, sê Paulus vir ons, is dit 'n aanleiding tot sondig, hy is sonde. En hy sê stellig nie, ons wat die sonde afgesterf het. In my verstaanbaarheid van Godse genade, is dit my motivering om minder te sondig. Want ek wil nie misbruik van sy genade nie. Want toe nader ons, sê laat ons toetree met waaragtige hart, in volle geloofsekerheid, die harte deur besprenkeling gereinig van 'n slegte gewete en die liggaam gewas met rein water. Dis wat God vir ons kom doen het deur sy seun. En dan Hebreërs 4 vers 16, want toe nader ons, hoe lyk die troon van God? Wat is die naam van die troon waarop Jesus sit? Sy naam is genade. Ek wil volgens vir jou sê, daar is genade by hom. Jy vind genade in sy teenwoordigheid. Jy vind genade as jy na hom toe gaan. Jy vind nie genade wanneer jy weghardloop nie. Jy vind genade, dan sê Hebreërs 4 vers 16, laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Omdat God barmhartig, genadig, langmoedig en goedertierend is, kan ons met vrymoedigheid nader. Dis God se gesindheid teenoor elkeen van ons. Dit was nog altyd God se gesindheid teenoor die mensdom. Nog altyd was hy bereid om te vergewe. En die wonderlikste van alles, die straf het op hom geneem. Jesaja 53 vers 5, maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel, en die straf wat vir ons die vrede aanbring, versoening, vrymoedigheid, was op hom, en deur sy wonde is daar van ons genesing. En ek volgend afsluit, jy moet herinner, hoe lyk perfekte liefde? Waar gaan hier die vrymoedigheid? En my gebed vir jou, is dat jy 'n lewe sal lewe met 'n vrymoedigheid teenoor jou God. Om te weet dat jy kan enige tyd na hom toe nader, ongeag van jou teleurstellinge, ongeag van jou sondes. Want hy is 'n God wat verstaan om met dit te werk. Dis sy posisie, dis sy gesindheid oor ons. En dan sê 1 Johannes 4 vers 17, hierin het die liefde by ons volmaak geword, dat ons vrymoedigheid kan hê in die oordeelsdag. Weet jy, veel mense is bang vir die oordeelsdag. As jy God se gesindheid verstaan, dan is jy nie bang nie, want jy vrymoedigheid, met ander woorde, ek sien uit, as jy vrymoedigheid teenoor iemand het, dan sien jy uit om hulle te wees. Ek het 'n vrymoedigheid vir die oordeelsdag, want ek verstaan wie my God is, ek verstaan sy gesindheid, ek verstaan sy positionering teenoor my, ek verstaan dat hy barmhartig is en goedertierend is, en ek verstaan dat hy lankmoedig met my is, en ek verstaan dat hy net vir my die beste in store het. Dis die God wat ek kan bid. En hierin is die liefde van ons volmaak geword, dat ons vrymoedigheid kan hê in die oordeelsdag, want soos hy is, is ons ook in hierdie wêreld. Daar is geen vrees in die liefde nie, maar die volmaakte liefde dryf die vrees buite, want die vrees sluit straf in, en hy wat vrees het nie volmaak geword in die liefde nie. Hoor julle wat het met die straf geword? Die liefde het die straf kom kanselleer. Jy gaan nie meer die straf dra vir jou sondes nie. Jy gaan nie meer gekanselleer word oor jou sondes nie. Hoekom? Want die straf is klaargedra, en omdat ons Jesus aan die kruis sien en weet hy het namens ons gesterf en daardie kruis wat van Golgotha het dit vir ons 'n vrymoedigheid kom gee, want toe hy opgesterf het, toe daardie voorhangsel wat skeiding gebring het tussen God en mens, het geskeur en God het gesê, kom in, hier is ek. Ek positioneer my opnuut voor julle as my kinders. Hier is ek. Ek is genadig. Ek is lankmoedig. Ek is barmhartig. Dis wie ek is. Kom na my toe. Moenie weghardloop nie.
En weet net die dag as ek terugkom en die oordeelsdag wat gaan aanbreek, omdat jy glo in my liefde, in my perfekte liefde, sal jy 'n vrymoedigheid hê en nie weghardloop van die troon nie, maar nader hardloop aan Jesus. Dis waar ons lewe, kerk, dis waar kan jy met lewe. Daar is geen vrees in die liefde, lewe na die perfekte liefde. Ons het hom lief. Hoekom? Want hy het ons eerste lief gehad. Mag jy amazing verhouding met die lewende God ervaar in jou lewe. Mag ons in hierdie wêreld as kinders van God die regte gesindheid openbaar. Eerstens nie gesindheid as slagoffers nie, maar as heersers saam met Jesus Christus. Ook in my verhoudinge met my gade, my kinders, mag ek myself positioneer in die gesindheid van Christus. Maar mag ek ook weet dat God hom so gepositioneer het teenoor ons as mens, dat daar vir ons altyd 'n tweede kans is. En ek en jy nie meer hoef te vrees vir die straf nie. Is dit nie vanoggend 'n blywende gedagte nie? 'N blymoedige gedagte nie? Om te weet, eendag gaan ons voor sy genade troon staan en hy ons innooi om te sê, want jy geglo het en my liefde aanvaar het, kom saam met my in. Mag ons daar leef, kerk, want God het nie sy seun in die wêreld gestuur om die wêreld te veroordeel nie, want dis nie wie hy is nie. Maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Dis God se gesindheid. Aanvaar dit. En daai aanvaarding van jou posisie teenoor God se gesindheid in jou lewe, mag dit 'n vrymoedigheid bring. Sodat jy met 'n vrymoedigheid in jou binnekamer kan ingaan, jou deur sluit en met God tyd spandeer en daar uitstap met 'n boldness oor hierdie lewe wat jy nie oor staar om te sê, maar ek gaan met 'n ander gesindheid hierdie lewe aanpak. Want my gesindheid en my God se gesindheid het my gemotiveer om nie 'n slagoffer te wees nie, maar 'n oorwinnaar te wees in Christus Jesus. Kom ons sluit ons oë. Ek wil volgend voor ons afsluit, net vir mense bid waar almal se oog gesluit is. Dalk was hierdie element van vrees in jou hart. Ja, en daar's 'n element van vrees wat praat van respek en eerbied aan God. En dis 'n respek element, maar dis juist God se genade wat my daai respek vir hom gegee het. Dis juist in my besef van sy barmhartigheid, wat ek hom vrees en 'n lewe lewe wat hom eer. Nie bang vir die straf nie, maar 'n opgewondenheid vir my vrymoedigheid. En dalk sit jy vanoggend hier en jy sê, maar weet jy wat ek voel nie, daar's 'n vallei tussen my en God. Kan ek vanoggend vir jou sê, die kruis van Jesus is die brug tussen die twee valleie. Wat God sy posisie vir jou kom wys het. Gesindheid van genade. Gesindheid van goedertierenheid. Die volgende vir Here jou net kom uitnooi na 'n lewe van vrymoedigheid, 'n verhouding van vrymoedigheid, dat jy elke dag wandel in sy teenwoordigheid. En as jy net vanoggend sit en sê, Here, kom help my om te deel met hierdie bang vrees vir die straf. En met hierdie leuen dat ek in 'n plek van straf is. Dis 'n leuen van Satan. Here, kom help my om in te stap met 'n vrymoedigheid in 'n verhouding met U. Soveel wat moet bid, vanoggend steek jy hand op en sê, ek wil hierdie verhouding met God hê. Vrymoedigheid in sy teenwoordigheid. Vader, dankie vir elke persoon wat hier sit. Dankie dat ons volgende keer die woord kan hoor wat u gesindheid teenoor ons elkeen is. Dankie vir u genade, dankie vir u barmhartigheid, dankie vir u lankmoedigheid oor ons lewe. Here, dankie vir u goedertierenheid oor ons lewe. Ons eer u as ons God. Ons waardeer u, Here. En Here, volgende bid ek dat mense wat dalk voel daar's 'n vallei tussen hulle en u, dat Here, dat u daardie brug sal bou. Na daar versoening sal plaasvind, Here, en dat daar 'n vrymoedigheid in hulle harte vanoggend sal oopbreek om nader na U te hardloop en nie weg te hardloop nie. Here, is so maklik om te wil veg en te vlug, Here, maar die oplossing is by U. Om by U voete te gaan sit, is Here, hier is ek. Hier is my uitdagings, hier is my swakhede, hier is my teleurstellinge. Here, om by U te gaan sit en U genade te beleef is wat ons nodig het elke dag van ons lewe. Kom lei ons Heilige Gees in hierdie verhouding. Het ons Hemelse Vader, ons eer U Vader.
Dankie dat ons u kan lief hê. Dankie dat u ons elkeen eerste lief gehad het. Ons eer u, Vader, Seun en Heilige Geest as 'n amazing, onbeskryflike, wonderbare God. En ek bid dit in Jesus Christus se naam. Amen en amen. Mag die Here julle seën, mag jy 'n heerlike Sondag verder beleef en lewe in vrymoedigheid. Thank you.